Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk hier in Romeine 8 na 'n lewe vol van die Heilige Gees. Kom ons kyk vandag se versie. Romeine 8 vers 14 sê, want almal wat hulle laat lei deur die Gees van God, hulle is God se kinders. Die Gees wat julle ontvang het, is nie 'n gees wat weer van julle vreesbevange slawe maak nie. Nee, julle het die Gees van ware kindwees ontvang. En deur hierdie Gees roep julle uit tot God, Abba, ons Vader. Want die Gees self bevestig teenoor ons eie gees dat ons God se kinders is. Ek dink twee groot gedagtes hier. Een, hy wat gelei word deur die Heilige Gees, hy's 'n kind van God. En twee, as die Gees binne in jou praat, dan roep iets in jou binneste uit, Abba Vader. Die eerste een is, hoe wag ek en jy op die leiding van die Heilige Gees? Dit het so'n moeilike konsep geword deesdae, hè? Hoeveel van ons het tyd om te wag op die Heilige Gees? Hoeveel van ons bid vir die leiding van God? Hoeveel van ons wag op sy stem om ons te lei? Hierdie skrif sê, almal wat weet, hulle is afhanklik van God en wag vir sy leiding. Dis soos 'n kind wat wag vir sy pa se instruksies voordat hy optree. En dan die tweede gedeelte is, my gees getuig saam met jou gees dat jy 'n kind van God is, sê God. So daar's 'n bevestiging hier in jou binneste wat uitroep, Abba, Abba Vader. En hy sê, daar's nie vrees vir straf nie. Daar's hierdie vriendelike ontvanklikheid van ek is kind van God. Kom ek en jy bid dat die gees meer ons lei, meer beheer sal hê, dat ons meer oorgee aan die gees en dat die gees meer in my hart sal uitroep, Abba Vader, ek is sy kind. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir die belofte van die inwoning van die Heilige Gees. Sonder die Gees wil ons nie, kan ons nie lewe nie. En dankie dat die Gees my kan lei en leer in die volle waarheid in. Heel belangrikste, dankie dat die Gees binne in my vir my sê, ek is die kind. Dis my identiteit, dis wie ek is, dis hoe ek leef. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.